Goeiedag vrienden. Ek wil graag hê ons moet vanochtend begin met Filippense 3 vers 10 as ons stil word oomlik. So sluit die oë saam met my en kom ons sê hierdie woorde uit ons hart uit. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood. Laat het 'n bietjie insink terwyl ons inbeweeg in die Here se teenwoordigheid. Vriende, genade en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons sing die loflied lekker saam. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, Ek
Ek wil hê jy moet sommer net daar waar jy sit, as jy alleen is, is dit goed, maar as jy tussen ander mense is, doen sommer onder mekaar 'n persoonlike geloofsbelydenis. So sê vir mekaar, wie is God die Vader vir jou? Wie is Jesus die Seun vir jou? En wie is die Heilige Gees vir jou? Bely ook sommer teenoor mekaar, wat glo jy van die kerk? Vriende, Jesaja 59 praat van 'n skeiding tussen ons en God en dat ons sonde daardie skeiding veroorsaak. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblik dink oor wat is dit wat skeiding tussen jou en die Here bring? Wat het in hierdie week dalk gebeur? Wat is in jou binneste aan die gang wat maak dat jy sukkel om met God kontak te maak? Gebruik 'n oomblik en praat met die Here daaroor. Kom ons bid dan saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke by U kan stil word. Dankie dat ons weet dat U is hier. Dat U met ons wil praat, dat U 'n afspraak gemaak het met elkeen van ons. Here, miskien is daar goed wat in hierdie week tussen ons en U soos 'n hoë muur kom staan het. En ons bely dit voor U of dit dalk woede is of bekommernis of moedeloosheid. Ons vra Vader dat U ons asseblief sal vergewe en dat U ons weer met U in 'n goeie verhouding sal plaas. Praat met ons vanoggend deur U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, Paulus se verhaal is opgeteken in Handelinge 18:9, maar ons gaan vandag Handelinge 22 vers 1 tot 16 lees as 'n Paulus se getuienis oor wat daardie dag gebeur het met sy bekering. En dan gaan ons ook Filippense 3 vers 1 tot 11 lees. So kom ons lees Handelinge 22. Ons lees daarvan af vers 1 af. Broers en vaders, luister na wat ek nou tot my verdediging vir julle wil sê. Toe hulle hoor dat hy Hebreeus praat, het hulle nog stiller geword. Hy gaan toe voort. Ek is 'n Jood wat in Tarsus in Cilisië gebore is. Maar ek het hier in Jerusalem groot geword. As leerling van Gamaliel is ek volgens die streng opvatting van die wet van die voorvaders opgevoed. En ek was net so 'n kampvegter vir God, soos julle almal vandag is. Ek wou die mense wat die leer van Christus volg, totaal uitroei. Mans sowel as vrouens het ek gevange geneem en in tronke laat stop. Dit kan die hoofpriester en die hele Joodse raad bevestig. Van hulle het ek selfs bekendstellingsbriewe aan die Joodse broers in Damaskus gekry om ook daar hierdie mense in hegtenis te neem en Jerusalem toe te bring om gestraf te word. Terwyl ek op reis was en naby Damaskus gekom het, het daar teen die middag skielik 'n sterk lig uit die hemel op my gestraal. Ek het op die grond neergeval en 'n stem vir my hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" "Wie is U, Here?" het ek gevra. "Ek is Jesus van Nasaret," het hy my geantwoord. "Dit is vir my wat jy vervolg." Die mense wat saam met my was het wel die lig gesien, maar nie die stem verstaan van hom wat met my gepraat het nie. Toe vra ek, "Wat moet ek doen, Here?" Die Here sê toe vir my, "Staan op en gaan na Damaskus toe. Daar sal alles vir jou gesê word wat God bepaal het dat jy moet doen." Die skerp lig het my blind gemaak, en my reisgenote moes my aan die hand lei. So het ek in Damaskus aangekom. Sekere Ananias, 'n man wat getrou volgens die wet van Moses geleef het en by al die Jode in die stad hoog aangeskrewe was, het na my toe gekom. Hy het by my kom staan en gesê: "Saul, broer, jy kan weer sien." En dadelik kon ek hom sien. Toe sê hy: "Die God van ons voorvaders het jou uitgekies om sy wil te ken, die regverdige te sien en sy stem te hoor. Want jy sal vir alle mense sy getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom nog wag? Kom, laat jou doop en jou sondes afwas nadat jy sy naam aangeroep het." En dan lees ons ook Filippense 3 vanaf vers 4 tot en met vers 11. "Tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou
as iemand meen dat hy op uiterlijke dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag besny van geboorte Israeliet uit die stam Benjamin, een echte Hebreer. In wetsopvatting was ek een fariseer, in my ywer een vervolger van die kerk. In onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberispelik. Maar wat eers vir my een bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat die mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te aan sy leiding, ter aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting, dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ons lees dan net tot sover. Vanoggend gaan ons net eers weer met die kinders praat. Papa, papa. Ja, Marlies. Ek het koekies gebak. Ja. Papa, koekie. Ek weet nie, jong, dalk is dit nie lekker nie. Dit gaan baie lekker wees. Ek het dit met liefde gebak. Okay, ek sal so stikkie proe. Oh, sies, ga, nee man. Dit is dan een sout koekie. En dit is sleg. Ek het jou ons gesê, alle koekies is sleg. Hierdie ding is, wil ek nie eers verder eet nie. Vat hom asseblief. Mama, wat van die een? Alle koekies is sleg. Ek wil nie eers probeer nie. Toe, papa, probeer nie die laaste een. Asseblief. Ek weet hy gaan sout wees. En ek weet hy gaan sleg wees. Maar nou net om jou tevrede te stel, sal ek nou maar een hapie vat. Asseblief. Ai, slegte koekies. Man, lees, dit is een baie lekker koekie hierdie. Hy is so soet en ek denk hy gaan nog lekkerder in koffie wees, maar dit is baie lekker. Ai, Marlies. Ek moet nou vir jou sê, ek is jammer. Nie alles in die lewe is sleg, net soos wat ek gedink het, koekies is sleg nie. Ek denk, maats, daar is baie goed in die lewe, wat baie, baie lekker is. Ons moet nie net dink, as ons een ding gesien het wat verkeerd is, dink alles is verkeerd en sleg nie. So dankie dat jy my daarmee gehelp het. Ek gaan nou verder eet daaraan. Maats, ons beeld van die koekies moet ons iets leer oor Jesus. Partykeer as dinge so die mekaar is soos nou, dan wonder ons of Jesus ons nog lief het. En ons twyfel of Jesus ons gebede gehoor het. En dan kan ons so makkelijk begin dink, Jesus is soos een baie slegte sout koekie. Maar maats, groot asseblief, jylle moet nou mooi luister. Jesus sien so nie. Hy is altyd daar en het jou baie, baie lief. Moet nooit ooit dink dat slegte goed kom van Jesus af nie. En as, want dink gou vir 'n oomblik, as ons moet sê, Jesus is sleg, nou wie toe moet ons dan gaan as ons hulp nodig het, of hartseer is, of moedeloos is, of kwaad is? As Jesus nie kan help nie, wie dan anders? So maats, Jesus is die enigste een wat ons kan help. Hy is ons alles. Oom Paulus, van wie ons nou gelees het, het gedink, Jesus is sleg en verkeerd. En toe leer hy vir Jesus ken. En maats, wow, dit verander sy hele lewe. So maats, ek wil vir jou vraag, lees jou Bybel en bid en leer meer en meer van Jesus. Want hoe meer jy leer, hoe meer gaan jy ontdek. Jesus is amazing. Jesus is wow, hy is wonderlik. Hy is meer as wat jy ooit gedink het. As jy gedink het, hy is lief vir jou, hy is eintlik mal oor jou. As jy gedink het, hy is goed, hy is die beste, daar is niemand soos hy nie. So maats, hier is twee goed wat jy vandag kan, van die een is baie moeilik. Dit is die 3D print, wat jy moet probeer uitwerk en kyk of jy kan sien wat is daar binnen. Maar die ander een is een lekker inkleer prentjie.
die 3D-print moet ons baie keer help. Baie keer sien ons nie die ding dadelijk raak nie. Maar as ons lang kyk en iemand help ons, dan begin ons raak sien. En dis wie Jesus vir ons is. Hy is meer as wat ons ooit kan dink. Geniet vanoggend. Volwassenes ontmoet vanoggend vir Paulus. So goeie dag vriende, my naam is Paulus. En julle het in Handelinge 22 my getuienis gehoor. Omgekeer deur Jesus Christus se liefde wat my voorgekeer het op die pad na Damaskus. Ek wil jou vandag waarsku oor hoe maklik dit is om oor Christus en die kerk te dink met verkeerde persepsies. Maar ek wil jou ook voorstel aan iemand wat net so graag in 'n liefdesverhouding met jou wil staan, soos wat hy met my in 'n liefdesverhouding staan. Miskien wonder jy, Paulus, maar hoekom het jy dan die kerk vervolg? O vriende, ek was 'n Jood in murg en been. Gestudeer by die voete van my leermeester Gamaliel. En ek het die wet streng nagevolg, 'n ware fariseer. In my verstaan was daar nie plek vir Christus nie. Dis Jahwe, God soos jy hom ken, en niks of niemand anders nie. Hierdie leer wat gebou was op liefde en genade en redding, het net nie vir my sin gemaak nie. Dis toch onmoontlik. Jy word gered deur jou dade en jou toegewydheid aan Jahwe en aan die Joodse godsdienst. Godsdienst was vir my baie belangrik. Godsdienst. Ek sou moord pleeg daarvoor. En dis wat ek jou mee wil waarsku. Godsdienst is bitter sleg vir jou. In godsdienst vra jy heeltyd, wat is in dit vir my? Watter voordele kan ek daaruit kry? Godsdienst laat geen ruimte vir vrae en worstel nie. Godsdienst is liefdeloos, genadeloos, koud. Daar is nie plek vir foute of redding nie. Jy is eintlik 'n gevangene in jou eie skuld en sonde. Jy sluit jouself toe agter die wet. Vrees en goeie dade dryf jou godsdienstige bestaan. So kan ek vir jou vra vanoggend. Is dit wat jy ook doen? Is kerk en Bybel lees en bid en getuig 'n private saak? Is daar geen lag en liefde in jou lewe nie? Dryf vrees vir God jou geloof? Dan is jy besig met 'n godsdienst. Ek het eers later geleer dat my godsdienstigheid en tradisies en kultuur my niks nader aan die Here bring nie. Het jy dalk ook 'n verkeerde persepsie van Jesus? My verstaan van Jesus is dat hy my godsdienstige bestaan bedreig het. Bedreig hy jou ook? Jy mag miskien nou vra, hoekom bedreig Jesus my? My vriend, vriendin, as jy Jesus sien as die een wat jou lewe aan bande lê, as Jesus vir jou 'n klomp moets en moenies is, as hy vir jou iemand is wat jy moet vermy, want hy herinner jou aan sonde, as Jesus 'n spaarwiel is wat jy net uithaal as jy in die moeilikheid is, dan verstaan jy Jesus heeltemal verkeerd. Vir my was Jesus 'n bedreiging. Miskien sien jy hom ook om een of ander rede so. Maar dan kom Jesus en hy ontmoet my kort diskant Damaskus. En hy kom wys my wat mis ek. Wat ek gekort het was 'n verhouding met die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Die verhouding het my liefde en genade geleer. Ek kon weer lag en die lewe geniet. Ek het dierbare vriende gemaak. Ek kon gehoorsaam wees, nie omdat ek moet nie, maar omdat ek in Christus se liefde 'n rede gevind het om gehoorsaam te wees. En jy kan ook.
Jouw idee van Jezus zal heeltemal op zijn kop gekeerd worden als jij Jezus leert kennen voor wie hij is en zoals ik hem leer kennen. Jij mag ook voor mij vragen: wat heb ik dan gezien in mijn vervolging van die gelovigen? Ik heb twee goed gezien. Ik heb mensen gezien voor wie die Jezus-beweging ook net een godsdienst was. Hulle was maar net in die Jezus-beweging voor die voordelen. Maar toen ik dit voor hulle begin warm maak en hulle begin vervolg, het hulle uitgepop soos vlee. Ik heb baie valsheid gezien. Dit het mij laat lekker kry, sogenaamde Jezus-volgelingen, maar alles aan hulle is vals. Wonder of jij dalk ook een van die sogenaamde valse Jezus-volgelingen is. Is jij ook maar net in die ding vir die voordele? Gaan jij ook hardloop als jij vervolg wordt vir jou geloof? Maar vrienden, dan is ik ook verras door die toegewijde liefde en vrede wat ik in so baie gelowiges gesien het. Stefanus, sy lewe en dood spook nog elke dag bij mij. Hoe kan iemand in die aangezicht van die dood bid dat die Heere die mense sal vergewe wat om wil doodmaak? Ek sou later leer dat Jezus dit ook gedoen het aan die kruis. Die liefde wat hier die Jezus volgelinge uitgestraal het, was aansteeklik. En als godsdienstige Jood, weet ik niet hoekom nie, maar ik wou dit uitroei met alles in my. Maar toe verander Jezus mij. Ik het die liefdesverhouding met Jezus begin leef. Die Vader, God die Vader, is toe nooit die kwaai man op die troon nie. Hy is Papa God. En die Gees, die Heilige Geese warmte het mij omvou. Ek hoop jy beleef dit. Ek hoop jy beleef die liefde en die genade van God die Vader en van Jezus. Ek hoop jy beleef die nabijheid en die warmte van die Heilige Gees. Nooit in my wilste droom het ek gedink so verhouding is moontlik nie. Tot daar nabij Damascus, toe die Heere my oorspoel het, gegryp het in sy liefde. My gebed vir jou, as jy nog een godsdienstige perceptie van Jezus het, is dat jy een Damascus ervaring sal hê, dat Jezus jou in sy liefde sal gryp, en dat hy jou sal omkeer. Maar moet nie wag vir hierdie helder lig uit die hemel uit nie. Sien dat Jezus met jou praat dier jou werksomstandighede, dier finansies, dier huwelik, dier kinders, dier ouers. Ja, dier COVID-19. Maar sien ook dat hij met jou praat dier een mooi blom of iets uit die natuur. En vrienden, die Heere praat ook dier siekte en leiding en zwaar kry. Ek weet waarvan ik praat, want as een volgeling van Jezus het ek baie zwaar gekry, baie slechte goed in my leven beleef. Maar ek kan ook vir jou sê, die Heere praat ook dier seëninge. Want ek wat Paulus is, het ook gesien hoe die Heere op baie maniere vir my tot seën is. En een ding het my staande gehou dier alles. My liefdesverhouding met die drie enige God. As dinge te veel word, dan kan jy het in die Vaderbors gaan lê en troos vind, want dis waar ek troos gevind het. As het voel of my sonde my in 'n donker gat los, dan skyn die liefde en die genade van Christus warm op my. En wanneer ik twyfel en onzeker is, dan lei die Heilige Gees my in die waarheid. Vriende, sonder Jesus is jou geloof dood. Pleit vir die Damascus oomlik en vra die Heere om jou uit die versteende godsdienstigheid uit te ruk, zodat jy levend en krachtig in een verhouding met hom kan staan. Ek wil dit in Engels sê en hoor dit mooi. Christianity is not a religion. It's a relationship.
Die Gees van God het krachtig in mij gewerkt en mij van een Jezus vervolger verander na een Jezus getuie, wat onder leiding van die Gees al hoe krachtiger gepreek het. Misschien is jij niet die preektype nie, maar jij kan liefde gee, jij kan genade betoon, jij kan verzorg, jij kan bid, jij kan hoop bring vir mense, jy kan mense leer, arm is verzorg. Doen wat die Heere op jou hart geleed, want net soos wat ek geroep is, is jy ook geroep. Getuig, tydig en ontydig, op watter maniere ook al. Die Gees het my gestuur na die heidenasies. Na wie stuur die Heere jou? Jou bure, mense wat saam met jou werk, jou vijande? Sien, deur Jesus' oë sien ek nie meer vijande nie. Ek sien verlore mense wat hooploos is sonder Jesus. Ek sien myself. Dat die Gees jou denke vernieuwe, jou een nieuwe hart gee, zodat jij met liefde ook naar jou vijand kan kijken en Jezus' liefde met hom of haar deel. Ik wil waarlijk bij jou pleit, dat jij zal leef waarmee ik leef. Dat jij zal sê soos ek gesê het, wat eerst voor mij een bate was, hierdie godsdienstige wetticisme. Dit beskou ik nou als waardeloos terwille van Christus. Want sien, om Jezus Christus te ken, oortref alles in waarde. Al wat ik wens, oor mooi, al wat ik wens, is om Christus te ken, die kracht van zijn opstanding te ondervind, en deel te hê aan zijn lijden. Vrienden, ek wat Paulus is, het die goeie en die slechte beleef. Om Jezus te ken is nie altyd maanskyn en rose nie, maar het oortref alles in waarde. Ek bid, dat jij Christus sal ken, nie soos ek hom geken het voor Damascus, maar dat die Heere jou perceptie sal verander, en dat jy hom sal leer ken as die liefdevolle verlosser, as vriend, as broer, as vertrouweling. Mag sy liefde jou heeltemal oorrompel. Kom ons bid saam. Heere, misschien is daar iemand wat vanochtend hierna luister of kyk, en wat een perceptie het oor wie God, wie Jezus, wie die Heilige Gees is. Mense wat ook seer gekry het, dier die kerk, dier ander gelovig is, en nou niks met God te doen wil hee, of met geloof te doen wil hee. Heere, dit is my gebed dat in hierdie oomlik, een Damascus oomlik, in daar die mensie se levens sal het plaasvind, dat hulle sal uitruk uit hulle verkeerde percepties uit, en hulle sal wys wie hy is. Hulle loop met hulle pad, en help hulle om te ontdek, dat hy waarlik die Christus is. Vader, ek bid het vir ons elkeen, dat ons hy op niets sal herken, en ja, Heere, dat ons daaruit sal leef. Vader, ons bid vir hulle wat siek is, in ons gemeente, in ons land van COVID, en ook sommer allerhande ander goed, kanker, gogas wat ons beklei. Ek bid, Vader, dat u self, u geneesende hand, oor elkeen sal hou. Dat u ons sal bewaar, sal beskerm, en sal krag gee, om sterk te staan in hierdie tyd. Dankie, Jesus, dat ons kan bid vir hulle wat al moeg en moedeloos is. En ek vraag dat julle ook sal dra, en sal hoop gee in hierdie tyd. Ons vra dit en ons bid dit in Jesus' naam alleen. Amen. Vrienden, die vraag waar jy vanochtend kan saamgesels is 1. Wat in Paulus' verhaal tref jou die meeste? Wat het die Heere vandag vir jou gesê? Gesels bykie oor jylle percepties oor wie jy dink of gedink het is Jesus en God en die Heilige Gees. En leer by mekaar. En dan die vierde ene, met wie moet jy vandag hierdie boodskap deel? Kom ons antwoord dan ook in musiek, en ons vra die Heere om ons te help, en sing saam met die woorde, Heere, ek prys u grote naam. Prachtige lied wat Marlies vir ons gaan sing. Yeah.
Heer, ek prijs die grote naam. Heel my hart aan die gegewe, want die Heer die weggebaar, wat my redding bring in lewe. Ek prijs die grote naam. Heer, ek prijs die grote naam. Heel my hart aan U gegewe, want U het die weg wat my redding bring in lewe, in lewe. U het gekom van die troon om mens te wees, van die stal naar die kruis, van my sonde en vrees, van die kruis naar die graf, uit die graf weer opgestaan. Heer, ek prijs die grote naam. Ek prijs die grote naam. Heer, ek prijs die grote naam. Heer, ek prijs die grote naam. Vriende, ek wil jy met vanoggend die seën van die Here vir jouself vat. En ek wil jou seën met die volgende woorde. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.